In 'n veld vol vlinders wil ek verdwaal, terwyl ek vir jou 'n bosie madeliefies gaan haal. Ek wil onderweg vir jou 'n granaatrooi appel pluk, wat ek sommer so in my bontrok se sak kan druk. En voor die son die dag wil agterlaat, en ek die bladsy in hierdie storieboek gaan verlaat, wil ek eers vir jou die sepelmaan gaan vang, sodat ek op teen die muur van jou nag kan kom hang.